Weet jy, Jommy, ons het nou al heel jaar gewag vir die afskeid en finally is die oomblik hierso. Jy sê ons wag nou al 'n jaar vir die oomblik. Ons wag nou al 12 jaar vir die oomblik. Jy my rok sien, Masha. Oeh, en my skoene. Wat se klere is dit? Dis 'n navy blue rok. En die skoen wat ek gekies het, ek dink ek sal gaan met 'n silwer skoen. Ek is nog nie seker nie. Hoe kan jy nou nog onseker wil wees? Ek weet al klaar wat trek ek aan. Ek is nog baie onseker. Ek weet nie eers of my boyfriend sal gaan nie. Nou wat is die rede dat jy dink hy sal nie kan gaan nie? Daar is dan niemand in Martin se familie wat hom kan help met die afskeid nie. Dis nogal sad. En nou moet jy daaronder lê. Ja, wat? Ek is sommer maar lus en gaan nie weer nie. Moenie toelaat dat Martin se omstandighede die rede wees hoekom jy nie afskeid toe wil gaan nie. Jy het te lank gewag vir hierdie oomblik. Masha, jy het nog al 'n punt beet. Ek dink ek sal nou na Martin toe gaan en vir hom gaan sê hy hou my te op. En dan gaan ek maar liewer saam met Kyle gaan, want hy vra my nou al heel jaar om saam met hom te gaan. Ja man, ons gaan afskeid toe en daarna gaan ons lekker afterparty hou. Bye, Simona. Bye. It's all the things you never show. They're all the things I want. Weet jy wat, my bra? Die blomse storie van ons, né? Sal nog eens uitwerk. Ek het gedink, as ons as ouens miskien net by mekaar gooi, dan hoef ons nie nog met kinders te gaan of 'n ding. Kan ek as jy miskien op Blom saam met die ouens daar by die eiland. Awe, ek is ook nie lus vir vroumense nie, braas. En hoe is altyd die drama as 'n man lekker shaggy en dronk is, dan moet 'n mens altyd stry. Maar ek het daar 'n few cousins, familie wat ook sal kom. Maar die ding is, kom ons boek 'n guest house, nie die eiland nie. As ons meer private. Nee, wat, hy is 'n plan, my bra. Hy is actually 'n groot plan. Kom het ek eens gedink aan. Kyle, sorry om te pla. Kan ons gou praat asseblief? Sien jy is weer hier by die park. Maar ja, waar begin ek? Jy lyk so lieflik op die dag. Pas Martin. Nee, los van Martin. Hy man wat my so naar maak. Ek wens jy kan my afskeidpartner gewees het. Ek het nog maar klaar besluit ek gaan nie weer saam met hom gaan nie, van hy laat sukkel my so. Ek het maar besluit ek sal saam met jou gaan. Oké, aangesien jy nie saam met hy Martin loser gaan nie, dan het jy my afskeidpartner en ons gaan die beste daarvan maak. Bye. Bye, Charles. Martin! My skat, ek is bly jy gekom. Ek wil jou iets sê. Martin, voor jy enigiets gaan sê, ek wil net vir jou sê, jy hou my baie op met die afskeid toe se ganery. En ek het maar besluit, ek sal maar saam met Kyle gaan, van hy het nou al klaar sy goeders uitgesort en hy is ook reg om saam met my te gaan. Ek is baie jammer, Martin. Ek hoop jy voel sleg daaroor nie. Oké, as op jou. As jy wil saam met Kyle gaan, maar ek wil jou net sê, ek het 'n sponsor gekry. En die sponsor gaan vir my en my partner sponsor. Ons gaan watche, juwele, 'n rok van jou keuse. Maar ek gaan my maak iemand kry, maar as jy wil saam met Kyle gaan, no hard feelings. Hoe sê jy? 'n Rok van my keuse en alles wat ek soek. Plus hulle sponsor 'n Mercedes AMG, net vir my en my partner vir die hele aand. Wow, Martin, dis my droomkar daai. Maar jy gaan maar saam met Kyle. Ek gaan maar vir my iemand kry om saam met jou droomkar afskeid toe te gaan.